Lukas 11 vers 33, die Heere Jesus aan die woord, hy sê, een mens steek nie een lamp op en sit dit dan weg in een kelder of onder een emmer nie. Nee, jy sit dit op een stander, sodat die mense wat binnenkom die licht kan sien. Die lamp van jou lichaam is die oog. As jou oog goed is, is jou hele lichaam ook verlig. Maar as jou oog sleg is, is jou hele lichaam ook sonder lig. Pas dus op, dat die lig in jou nie donker is nie. As jou hele lichaam verlig is, en nie een enkele donker plekje het nie, sal dit heeltemal verlig wees, soos wanneer een lamp jou met sy skynsel verlig. In vers 34 lees ons dat die Heere Jesus sê, die lamp van jou lichaam is die oog. Die lamp van jou lichaam is die oog. En broeders en sisters, ek dink nie dit is een verskriklike moeilike beeld om te verstaan nie. Want die Heere Jesus praat hier met ons as gewone mense, en hy wil eindelijk vanavond vir ons kom sê, hoe jy en ek na die lewe kyk, bepaal op die ou end ons hele lewenskwaliteit. Jou lewensuitkyk is daarom geweldig belangrik. Want as jou oog verlig is, sal jou hele lewe ook verlig wees. Maar as jou oog donker is, dan sal jou hele lewe ook donker wees. En daarom is het so belangrik, broeders en sisters, dat ons hierdie beeld baie goed sal verstaan. En dat ons sal verstaan dat die Heere Jesus deur hierdie beeld vir ons wil kom leer, hoe om regtig sinvol en kwalitatief te lewe. Jy sien wat baie mense, sy oog is so donker, dat het hulle hele lewe op die ou end in donkerheid kom hul. Een goeie oog verlig jou hele lewe. Een slechte oog maak jou hele lewe donker. En daarom wil ek vanavond vir jou kom vra, hoe lyk jou oog waarmee jy na die lewe kyk? Jy sien, dit gaan daaroor of jy positief of negatief na die lewe kyk. Iemand anders sou sê, dit gaan daaroor of jy gelowig na die lewe kyk en of jy met ongelowige oë na die lewe kyk. Maar weet die broeders en susters, daarmee het ek 'n probleem. Want ek het al baie agtergekom dat baie mense wat gelowiges is, kinders van die Here is, mense wat die lig van die evangelie in hulle lewe ontvang het, mense wat in die lig van die Here Jesus lewe, dat baie sulke mense gelowig is, om een of ander rede verskriklike donker en dowwe oë het, waarmee hulle deur die lewe gaan. En daarom is het so belangrik dat ons vanaand sal hoor, dat die Here Jesus vir ons eindelijk daarin wil kom herinner, dat sy hele doel met ons, sy plan met ons, sy hele doel van sy komst na hierdie wêreld is, dat ek en jy met helder oë na hierdie wêreld en na ons lewens sal kyk. Jy weet, as 'n mens na negativiteit gaan kyk, dan hoef ons nie ver te gaan en dit baie vir mekaar te verduidelik nie, want ek dink die groot ding is, ons ken almal negativiteit. Ons ken almal negatiewe mense wat met dowwe oë na die lewe kyk. Vir sulke mense is alles net sleg. Vir sulke mense word altyd net die donker kant van die lewe duidelik. Sulke mense kla oor alles. En ons ken dit in die praktyk, terwyl ons toevallig nou vanjaar 'n baie koue winter het. Is het ironies dat dieselfde mense wat gekla het oor die hitte in die somer, nou weer kla oor die koue van die winter. Dat dieselfde mense wat kla oor die droogte, dikwels die mense is wat kla wanneer die reën in oorvloed op die aarde neersak. Dieselfde mense wat kla oor die een ding, kla dikwels maar net so hard oor dieselfde ding wat net teenoorgesteld in hulle lewens gebeur. Negativiteit, broeders en susters, is een van daardie siektes van ons tyd. Jy kan maar net luister hoe dat 'n klompie manne rondom die braaivleisvuur met mekaar praat. En die ding wat gewoonlik die meeste aandag om die braaivleisvuur kry, is die gesprekke oor hoe sleg dit in ons land gaan.
Hoe slecht het in ons levens gaan, hoe slecht het met die economie gaan, hoe slecht het op alle terreinen van hierdie leven gaan. Ja, want het is mos lekker om te kla. Als een mens kla, dan luister mense. Want die sien ek is bevrees dat ons in hierdie land waarin ons leef, ook ons als gelovig is, dat ons dikwijls die voorpraters is, wanneer dit kom by negativiteit. Wanneer het kom daarbij om met een donker bril naar die leven te kyk. En wat ons niet besef nie is dat wanneer een mens met een donker bril naar die leven kyk, dan wordt jou hele leven op die ou eind in donker gehul. En daarom, broeders en sisters, is die groot gevaar van negativiteit en donker en doffe oe, dat een mens jouself op die ou eind siek kan dink, siek kan praat, dat jy op die ou eind vir jouself slapeloze nachten bezorg, met al die bekommernis en ellende wat jy oor jouself haal. Die ironie is dat die ou Hollandse dichter Guido Gezelle baie jare terug al gesê het, dat ons het soveel ellende oor dinge wat op die ou eind nooit gebeur het nie. En juist daarom, broeders en sisters, kom praat die Bybel vanavond met jou en my, oor een leven van mensen wat met donker oë na die wereld kyk. En kom waarsku die Here Jesus ook voor ons teen hierdie donker leven. Kom waarsku hy voor ons teen die donker brille waarmee ons dikwijls elke dag deur hierdie leven gaan. Maar die Here Jesus wat hier praat, is die een wat ook vanavond voor ons kom sê, die lamp van die lichaam is die oog. En dan sê hy hierdie mooie woord, as jou oog reg is, sal jou hele lichaam verlig wees. En daarmee wil die Here Jesus vanavond vir jou en vir my, wil hy vir ons kom herinner daaraan, dat hy na hierdie wereld gekom het, om ons oë te kom oopmaak. Om ons oë te kom oopmaak, dat ons met die lig wat hy na hierdie wereld gebring het, na onszelf en na die lewe rondom ons kan kyk. Jesus self het gesê, ek is die lig vir die wêreld. Die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kon dit nie oorweldig nie. Daarmee het Jesus gesê, toe hy na hierdie wêreld gekom het, het hy 'n lig gebring, wat groter is as al die donkerte en al die duisternis, wat hierdie wêreld ooit in een mense lewe kan besorg. Ja, Jesus is die begin van een goeie oog. Jesus is die begin en die einde van een lewe in die lig. En daarom moet ons, excuse toch, ook leer om na hierdie wêreld, na ons eie lewens te kyk, met die oog en die lig wat Jesus gebring het. Dan, broeders en sisters, is die donkerte, wat so baie keer op ons toesak, op die ou eind, nie meer so donker nie. Want wanneer daar donker tye in ons levens kom, dan sien ons dit nie in negatieve sin nie. Dan sien ons dit as geleenthede. Geleenthede waar die Here met ons bezig is. Geleenthede wat die Here wil gebruik, om ons ook te laat groei in ons verhouding met hom. Donker tye is maar net een geleentheid, waarbinnen die lig van die Here Jesus nog nie geskyn het nie. Een geleentheid waarin die lig wat hy gebring het na hierdie wêreld kan inskyn. Slegte tye in ons levens, excuse toch, is nie geleentheid vir ons om te kla nie. Slegte tye is groei tye. Ek lees dat een skrywer geskryf het, moet nooit jou pyn mors nie. Don't waste your pain. Gebruik die donker tye, die slegte tye in jou leven, as groei tye, as tye waarin jy die geleentheid vir die koninkryk van God kan aangryp. Nou, ons kla so baie oor regstellende aksie. As die pyn van regstellende aksie een mens tref, dan is dit verskriklik. Dit is verskriklik om te hoor dat daar vir jou gesê word,
jy moet oor 'n maand of twee, drie, moet jy klaarmaak, vooral as jy dit nie verwag nie. En toch is het ironisch, broeders en sisters, dat daar voor ons gesê word dat regstellende actie in hierdie land die blanke Afrikaner meer bevoordeel het as enige ander bevolkingsgroep. Mense wat positief kyk, nie die negatieve van rationalisatie en van regstellende actie raak sien nie, maar mense wat in hulle werksituasie, in die regstellende actie, nuwe geleenthede raak gesien het, nuwe geleenthede ontgin het, nuwe geleenthede gebruik het, om 'n beter lewe vir hulle self en hulle families te skep. Daarom, broeders en susters, hoe kyk jy na die lewe? Hoe kyk jy na die omstandighede in ons land? En ek dink, wanneer ons na die omstandighede in ons land kyk, dan is daar baie wat 'n mens negatief sou kon stem. En toch, broeders en susters, moet ons daarin vasthou, dat die Here God vir ons wil kom herinner, dat ons miskien juist in hierdie tyd moet ontdek, dat ons eintlik maar net vreemdelinge en bywoners op hierdie aarde is. Dat ons burgerskap in die hemel is, dat ons hier nie permanente burgerskap het nie. Daarom denk ek, dat ons allemaal sal moet leer, om minder ernstig te wees, en minder ernstig te kyk na die slegte dinge waaraan ons in elk geval niks kan doen nie. Dis my so ironies, broeders en susters, dat baie mense se lewenskwaliteit van hulle gesteel word, omdat hulle met dowwe oë na die lewensomstandighede en die politieke omstandighede rondom hulle kyk. As gelowiges kom die Here Jesus vanaand na jou en my toe, en kom herinner hy ons daaraan, dat hy na hierdie lewe gekom het, sodat ons die lewe in oorvloed kan geniet. Hy het aan ons 'n lewe gegee, broeders en susters, in alle omstandighede, 'n lewe waarvan die apostel Paulus kon sê, ons word gereken as slagskape, maar in hierdie omstandighede is ons meer as oorwinnaars, deur Christus Jesus, wat ons lief het. En daarom wil Heere Jesus vanavond vir jou en vir my, wil hy vir ons daarin kom herinner, dat ons met sy oë en in die lig wat hy gebring het, na ons lewens en ons lewensomstandighede moet kyk. Ons moet in elke negatiewe omstandighede 'n geleentheid sien, wat die Heere Jesus vir ons as sy kinders kom skep. En juist daarom moet ons vanavond ook vir onsself voor sy troon kom uitmaak, met watse soort oë kyk ons na die lewe, met watse soort oë kyk ons na ons werk, met watse soort oë kyk ons na mekaar, en kyk ons na ons lewensomstandighede. Is ons mense, al is ons gelowiges, wat ook maar aangesluit het by die koor van negativiteit, want is die negativiteit sê eintlik, Jesus is nie koning oor elke deeltjie van hierdie wêreld nie. Maar wanneer jy sy koningskap in alles erken en raak sien, dan word al die bedreigings, al die probleme, al die kwellings van hierdie lewe geleenthede vir Jesus Christus. En ons moet dan onthou dat Jesus na hierdie wêreld gekom het om vir ons lig te bring, en dat hy self gesê het, die duisternis kan die lig nie uitdoof nie, die lig skyn. Die vraag is net, loop jy met 'n donker bril op deur hierdie lewe, sodat die lig wat Jesus gebring het, op die ou end in 'n gedempte toon in jou lewe inskyn, of wat moet ek en jy nie die donker brille afhaal, en moet ons met die lig van Jesus na hierdie lewe kyk, na ons eie lewe kyk, na ons eie omstandighede kyk, want jy sien, broeders en susters, daar is nie net in elke donker wolk 'n silwer randjie nie, maar Jesus sê, in hierdie donker wêreld het ek die lig gebring, die lig wat op die ou end in jou lewe moet inskyn,
zodat jij ten spijte van alles wat om jou gebeurt, dat jij voor mij kan komen staan en sê, ek het die lewe in oorvloed. Want Jezus het dan voor ons herinner, dat hij naar jullie wereld gekomen het om ons syne te maken, dat niks ons ooit uit zijn hand kan ruk nie. En daarom weet ons als sy kinders, dat die negatieve dingen van hierdie wereld, die problemen van hierdie wereld, die kwellingen van hierdie wereld, die ziektes, die aanslaa, al hierdie dingen, is op die oude dingen wat ook moet meewerk tot ons zaligheid. Daarom sê Romeine 8:28 daar die mooie tekst, voor hulle wat God lief het, werk alles ten goede mee. En als alles voor jou en voor mij ten goede meewerk, waarom zal ons dan nog langer met doffe oë, donkerkijkers in hierdie wereld wees? Kom ons laat die lucht wat Jezus gebring het in ons levens inskyn, en kom ons gaan leef dan ten spijte van alles die lewe in oorvloed. Amen. Hemelse Vader, so baie dankie dat u die Seun na hierdie wereld gestuur het om aan ons een lewe te bring. Een lewe wat oorloop, een lewe in volheid. En daarom bid ons Here dat u ons sal vergewe, dat ons so baie keer van u wegkyk en vastkyk teen die negativiteite van hierdie lewe. Ja Here, daarom bid ek dat u vanavond sal kom, en dat die deur die Gees die donkerbrille van ons oë sal afruk, en dat ons een slag sal raak sien, dat die aan ons sy is, dat die saam met ons op hierdie levenspad beweeg, en dat die vir ons as die kinders in ons levens so stuur, dat elke dingetje op ons levenspad ook moet meewerk, dat ons meer bruikbaar in die koninkryk kan wees, dat ons toegerus kan wees, dat ons gereed kan wees vir u koninkryk, nie net hier op aarde nie, maar ook vir die dag wanneer u ons kom haal. Ons bid het in Jesus se naam. Amen. Kom ons dien die Here nou.